Hallo en welkom by vanavond se dagstukkie wat ons het van ons 40 dae reis wat ons saam mekaar het. Ek sê goeienaand, al is dit dag hier so by my, ek weet die boodskap of die videoetjie gaan in die aand eers by julle uitkom. So ek hoop julle het 'n lekker dag tot dusver gehad en ja, rustig nou wees kan by julle huis in die aand. Ons is al in die derde week van ons 40 dae reis waar ons hierdie week bietjie stil staan oor die gedagte van God se droom kom ons stilte. En ons het Sondag Psalm 39 gelees en ek wil vanaand graag 'n gedeelte weer daaruit lees. Ek wil hier van vers 10 tot 12 saam lees waar daar iets interessants vir ons uitkom oor die idee van God se droom kom ons stilte. Waar ons dan staan. Ek bly stil. Ek maak my mond nie oop nie. Want dit is U wat optree. Neem U tuistering van my af weg. Onder die krag van U hand vergaan ek. Met straf oor sonde skuld wys U 'n mens tereg, asof 'n mod dit verteer. Laat U dit wat vir hom waardevol is wegsmelt. 'n Blote asem teeg is elke mens. Die psalmdigter het regtig iets besef in sy stilte van wat hom oorkom. En die woorde wat hy bid spesifiek van laat dit wat vir mens waardevol is wegsmelt, spreekboekdele. Ek dink is in hierdie stilte voor God, waar hy heeltemal voor God is, waar hy besef dat God is vir hom die belangrikste. Alles wat aardliks vir hom belangrik is, beteken eintlik nie veel vir God nie. Daarom bid hy dat dit wegsmelt, want baie keer is ons aandag op ons aardse besittings of die dinge wat ons bietjie weerhou van God af en maak dat ons nie noodwendig stil word voor God nie. So in hierdie stilte het die psalmdigter dan gevra dat dit wat waardevol is wegsmelt. Dat ons aandag ten volle op God kan wees, dat ons baie keer net stil kan word en nie fokus op die dinge wat vir ons waardevol is, maar nie noodwendig vir God waardevol is nie. So in hierdie stilte dan kan ons iets van God se droom hoor, want ons weet hierdie dinge van ons wat waardevol is, net laat gaan en regtig een kant sit en ten volle op God fokus. Daarom het die psalmdigter in hierdie stilte net opnuut besef hoe belangrik God ook vir hom is en dat hy regtig sy aandag en volle aandag vir God wil gee en dat God die waardevolste vir hom is. En eintlik die enigste persoon iets wat waardevol is. Kom ons bid saam. Ja, magtige Heer en Vader, dankie net dat ons stil mag word. Dat alles ons hoe besig en ons kop hoe besig, dat ons dit wel, al die dinge na U kan opdra, sodat U dit van ons kan wegneem en dat ons net op U kan fokus. Ek bid dat die Gees ons sal lei om tyd te maak vir die stilte waarvoor U van ons soek. Dat ons net ons verhouding met U kan verdiep en versterk en net stil kan word en U stem kan hoor. By U naam alleen. Amen. Julle moet julle aand verder geniet en sien julle dan môre aand.